Goeiemôre graad 7's, kom ons kyk gou daar 'n bietjie na die huiswerk wat julle gehad het vir vandag. Nommer 1, onthou dis nou breuke maal met breuke. So ek het by nommer 1 maal my tellers met mekaar, 1 maal 1 is gelyk aan 1, maal my noemers met mekaar, 2 maal 3 is gelyk aan 6, 1 maal 1 is 1, 2 maal 3 is 6, so my antwoordjie daar 1/6. Nommer 2, 2 maal 3 is 6, 3 maal 5 is 15, so ek kry 'n antwoord van 6/15, maar 6/15 is nie in sy eenvoudigste vorm nie, so 3 gaan in 6 in 2 keer en 3 gaan in 15 in 5 keer, so my antwoordjie daar 2/5. Nommer 3, 'n 3/4 maal met 4/5, maal my tellers met mekaar, 3 maal 4 is 12, maal my noemers met mekaar, 4 maal 5 is 20, 3 maal 4 is 12, 4 maal 5 is 20, ek kry 'n antwoordjie van 12/20, 12/20 is die eenvoudigste vormetjie 3/5. By nommer 14 het ek 3 breuke wat ek maal, maar het maak nie saakie. Bo die lyn 1 maal 1 maal 1 is gelyk aan 1, en onder die lyn 2 maal 3 is 6 maal 4 is 24, so ek het 'n antwoordjie daar van 1/24. Nommer 15, weer 3 breuke, maal my tellers met mekaar, 2 maal 3 is 6 maal 6 is 36, en onder die lyn my noemers, 3 maal 4 is 12 maal 7 is 84, ek kry 'n antwoordjie van 36/84, en as ek dit vereenvoudig, 12 gaan in 36 in 3 keer, en 12 gaan in 84 in 7 keer. Dan by my gemengde getalle, onthou baie belangrik, as jy 'n gemengde getal maal met 'n gemengde getal, dan moet jy eers daai gemengde getal herlei na 'n onegte breek toe. So 8 maal 5 is 40 plus 7, gee vir jou 47/8, maal met 3 maal 1 is 3 plus 1 is 4/3, en dan maal ek my tellers met mekaar, 47 maal 4 gee vir my 188, 8 maal 3 gee vir my 24, en nou sit ek daar met 'n redelike groot onegte breek, en om 'n onegte breek moes te herlei weer na 'n gemengde getal, teller gedeel deur die noemer, 188 gedeel deur 24, gee dan vir my 7 en 20/24, en daai 20/24 moet ek mos nou weer vereenvoudig, so my antwoordjie daar 7 en 5, 6 is, 4 gaan in 20 in 5 keer, 4 gaan in 24 in 6 keer. As ons kyk daar na nommer 10, 1 en 2/3 maal met 77/100, 3 maal 1 is 3 plus 2 is 5/3 maal met 77/100, 5 maal 77 gee vir my 385, 3 maal 100 gee vir my 300, en dan teller gedeel deur die noemer weer, 385 gedeel deur 300 gee vir my 1/85/300, en dit kan ek vereenvoudig na 1/17/60. Nommer 12, 'n derde maal met 1 en 'n half maal 'n derde, so in die middelste breekie daar is gemengde getalletjie, wat ek moet eers herlei na 'n onegte breek, en dan is dit maal my tellers met mekaar, 1 maal 3 maal 1 gee vir my 3, en my noemers 3 maal 2 is 6 maal 3 is 18, en ek kry 'n antwoordjie van 3/18, en 3/18 se eenvoudigste vorm is gelyk aan 1/6. Nommer 13, 5/6 maal 7/8 maal met 1 en 5/7, en 5/6 maal met 7/8 maal met 12/7 dan, as ek my gemengde getalletjie eers herlei na die onegte breek toe, so bo die lyn 5 maal 7 maal 12 is gelyk aan 420, en onder die lyn my noemer 6 maal 8 maal 7 is gelyk aan 336, en dan sit ek weer daarso met 'n redelike groot onegte breek, 420 op 336, en dit gee dan vir my 1/84/336, en dit is op die ou end as ek dit vereenvoudig 1 en 'n kwart. As ons daarna nommer 14 kyk, 3 en 'n kwart maal met 1 en 'n derde maal met 2 en 2/5, 4 maal 3 is 12 plus 1 is 13, 13 kwarte, maal met 3 maal 1 is 3 plus 1 is maal met 4/3, maal met 5 maal 2 is 10 plus 2 is maal met 12/5, né? Onthou altyd eers die gemengde getal herlei na 'n onegte breek,
Nou moet ek maal my tellers met mekaar, 13 maal 4 maal 12 gee my 624, 4 maal 3 maal 5 gee my 60, en nou sit ek weer daar met 'n baie groot onegte breek, 624 gedeel deur 60 gee my 10 en 24 60stes, en daar kry ek 'n antwoordjie van 10 en 2/5 as ek dit vereenvoudig. So die metode wat ons nou vandag na gaan kyk, gaan ons nou probeer om nie met daai groot onegte breek daar te sit, so 624 60stes nie. Ons gaan kyk of ons iets voor die tyd kan doen, sodat ons nie met daai onegte breek sit nie, sodat die sommetjie op die ou end vir ons makliker is, want dit is moeilik om daai onegte breek te gaan skryf daar as 'n gemengde getal en te vereenvoudig. So ons gaan aan met breuke vandag. Hierso het ek vir julle 'n paar voorbeeldjies eers met julle doen. Kom ons kyk gou daar, 2/3 maal 'n 3/4, né? 2 maal 3 is 6, is my tellers maal, 3 maal 4 is 12, as ek my noemers maal, ek kry 'n antwoordjie van 6/12, en 6/12 gee vir my 'n half, né? Nou as jy aan die regterkant kyk, het ek dieselfde sommetjie gevat, 2/3 maal 'n 3/4, maar as jy nou eers gou kyk na daai twee groen getalletjies, een teller en een noemer wat ek in groen geskryf het, dan kan jy sien maar dis 'n 2 en 'n 4, en as ek nou die GGD gebruik daarso, wat kan in 2 indeel wat ook in 4 kan indeel? Dan sal jy sien, dis eintlik baie maklik. Bo die lyn die eerste breekie, die groen gedeeltetjie daar, 2 gaan in 2 in 1 keer. So julle sien ek het die 2 doodgeskryf en ek het 'n klein enetjie daar bokant geskryf. En aan die regterkant se breekie by die noemer, 2 gaan in 4 in 2 keer. So daar het ek die 4 doodgetrek en dit 2 keer geskryf. Ek trek hom dood, want hy is nie nou meer 'n 2 en 'n 4 nie, nee, want ek het nou gedeel deur 2 bo die lyn, toe bly daar 1 of 2 gaan in 2 in 1 keer, en onder die lyn 2 gaan in 4 in 2 keer. En dan as jy na die rooi breekie kyk, was dit 'n 3 en 'n 3, of die rooi getalletjies daar, so ek het gesê 3 gaan in 3 in 1 keer, aan die linkerkant by die noemer, en aan die regterkant by die teller ook, 3 gaan in 3 in 1 keer, nee. Nou as jy kyk, alles is nou doodgetrek, maar nou bo die lyn staan daar nou eintlik 1 maal 1, wat gelyk is aan 1, en onder die lyn staan daar 1 maal 2, wat gelyk is aan 2, en 1 op 2 gee ons nou vir my 'n half. So, hierdie metode van kansellering werk by vermenigvuldiging. Dis baie maklik om te onthou, dit werk net by menigvuldiging, want dit werk gewoonlik oor kruis. As jy nou kyk na die rooietjies daarso en die groenetjies, dan maak dit 'n kruis, as jy oor kruis werk. So dis maklik om te onthou, dit werk net by vermenigvuldiging, want dit werk gewoonlik oor kruis. En dit is om te keer dat ons nie met so 'n groot onegte breek sit nie. So as ons kyk na die volgende voorbeeldjie daarso, het ek vir jou weer gevat, 2/3 maal 'n 3/4 maal 5/7, 2 maal 3 is 6 maal 5 is 30, en 3 maal 4 is 12 maal 7 is 84. Dan kry ek 'n antwoordjie van 30/84, wat ek nou moet vereenvoudig. Nou kom ons kyk gou weer, waar kan ek nou kanselleer? Ek sien daarso, as ek na die rooietjies kyk daarso, ek het 'n 2 bo die lyn en ek het 'n 4 onder die lyn. So ek sê 2 gaan in 2 in 1 keer en 2 gaan in 4 in 2 keer. So ek trek die 2 dood en ek skryf die enetjie, want 2 gaan in 2 in 1 keer, en ek trek die 4tjie dood en ek sê 2 gaan ons in 4 in 2 kere. En as ons kyk dan na die groenetjies daarso, het ek 'n 3 bo die lyn en 'n 3 onder die lyn. So 3 gaan in 3 in 1 keer bo die lyn en 3 gaan in 3 in 1 keer. So weer eens, ek het die 3tjies doodgetrek en dan staan daar nou 'n enetjie. En as ek nou my tellers maal, is dit 1 maal 1 maal 5, wat vir my 5 gee, en onder die lyn is dit 1 maal 2 maal 7, wat vir my 14 gee, en ek kry dadelik my antwoordjie 5/14. Ons kyk nou nog enetjie daarso, 'n 1/3 maal 1 en 'n half maal 'n 1/3. So as ons mooi kyk, onthou weer eens, in die middel is daar gemengde getal, ek moet hom nou eers skryf as 'n onegte breekie daarso, en as ek dan mooi kyk, dan sien ek, daar's net een plekkie wat ek kan kanselleer, daar's 'n 3 onder die lyn, en daar's 'n 3 bo die lyn, hè? Die twee groenetjies wat ek daar gemerk het, so 3 gaan in 3 in 1 keer, en 3 gaan in 3 in 1 keer, né? Nou gaan vir julle vra, maar daar's nog 'n 3, by die laaste breekie, die noemertjie daar is 'n 3, maar onthou, die ander is nou klaar gekanselleer, so hulle is nie nou meer 3tjies nie, hulle is nou doodgetrek, hulle is nou 'n 1 en 'n 1,
So ek kan nou nie daai 3 ook gebruik nie, né? So wat het ek nou bo die lyn? 1 maal 1 maal 1 wat gelyk is aan 1 en onder die lyn 1 maal 2 maal 3 wat gelyk is aan 6 en ek kry dadelik my antwoordjie 1/6. Hier het ek 'n bietjie 'n moeiliker enetjie gevat. 3 1/4 maal 1 1/3 maal met 2 en 2/5. Nou as jy weer aan die linkerkant sien, as jy sien, nou sit ons nou daar met daai verskriklike groot onegte breek. Nou as ek regs kyk, wat het ek gedoen? Waar kan ek kanselleer? En ek sien ek het daar gesê 13 op 4 maal met 4 op 3 maal met 12 op 5, né? Ek het mos eers my gemengde getal geskryf as 'n onegte breek. Nou as jy kyk, waar kan ek kanselleer? Ek sien ook, ek het onder die lyne 4 en ek het bo die lyne 4, so hulle twee kan mekaar uitkanselleer. En ek het sê 4 gaan in homself in 1 keer en 4 gaan in homself in 1 keer die 2 groenetjies dra, né? So ek het 2 viertjies doodgetrek, so ek het eintlik bo en onder die lyn gedeel deur 4. Nou kyk ek en sien ek, maar wag, ek het 'n 3 en 'n 12. So ek sê 3 gaan in 3 in 1 keer, 3 gaan in 12 in 4 keer, né? As ek na die 2 rooietjies kyk. So ek het bo en onder die lyn gedeel deur 3. Wat bly nou bo die lyn oor? 13 maal 1 maal 4, wat vir my 52 gee. Onder die lyn bly oor 1 maal 1 maal 5, wat vir my 5 gee. En dan 52/5 gee dan vir my 10 en 2/5. Nee, baie makliker om 10 en of 52/5 te vereenvoudig as om 624/60 te vereenvoudig. Dan het ek nog 'n laaste enetjie vir jou gegee. 5/6 maal met 7/8 maal met 1 en 5/7. So ek het eers daai 1 en 5/7 gaan skryf as 'n onegte breek. En nou as ek mooi kyk, dan sal ek sien daar is, maar waar kan ek nou kanselleer? Dan sal ek sien ek het 'n 6 onder die lyn en ek het 'n 12 bo die lyn. So ek kan mos nou gesê 6 gaan in 6 in 1 keer en 6 gaan in 12 in 2 keer. Die 2 groenetjies daar. En ek het 'n 7 bo die lyn en 'n 7 onder die lyn. So 7 gaan in 7 in 1 keer, 7 gaan in 7 in 1 keer. En nou bly bo die lyn oor 5 maal 1 maal 2 en onder die lyn bly oor 1 maal 8 maal 1. En nou sien ek maar my genade, daar is 'n 2 bo die lyn en 'n 8 onder die lyn. En 2 gaan in 2 in 1 keer en 2 gaan in 8 in 4 keer. So ek kan hulle ook uitkanselleer. En dan het ek bo die lyn oor mos nou 5 maal 1 maal 1, wat vir my 5 gee. En onder die lyn 1 maal 4 maal 1, wat vir my 4 gee. En ek kry 'n antwoordjie van 5 op 4. En 5 op 4 gee mos vir my 1 en 'n kwart. En dan het ek vir jou ook 'n paartjies gegee daar wat jy so lank kan oefen by die huiswerk. Onthou, dis baie belangrik dat ons hierdie kansellering moet leer doen, want as ons later aan by algebraïese breuke en goed daar in die hoërskool kom, dan moet ons kan die goedjies uitkanselleer. So doen hierdie paar. Kyk of jy dit reg kry. Ek weet dis 'n bietjie moeiliker, is iets wat jy nog nooit gedoen het nie, maar kyk weer na die voorbeeldjies wat ek daar vir jou gegee het en dan kyk jy of jy hierdie kan reg kry. Skryf ook sommer vir jouself, kyk sommer daar in jou handboek, daar by oefening 6.10 en 6.11 en so aan, en kyk of daar van die ander is wat jy ook kan doen. So oefen dit so 'n bietjie en dan sal ek môre gou hierdie nommer 7, 8, 9 en 15 weer met jou deurgaan by die huiswerk gedeelte om te kyk of jy dit reg gedoen het.